Welkom terug by die Groot Ontbyt. Jy is op die regte plek ingeskakel. Ons gesels nou met 'n redelike onbekende sanger. Hy sy eerste enkelsnit hier by ons nou vandag bekendstel, ene Darren, Kurt Darren. Goeiemôre, Kurt. Môre, dankie dat julle vir my kans gee. Ons moet vir jy weet jy as jy ander werk gaan jy nog 'n breek maak op 'n stadium. Dankie. Ek voel maar ek dink jou werksetiek is alright. Jy sal dit maak. Ja, nee, ek dink ek sal okay wees. Ek het geleer by die bestes. Hoor hierso. Kom ons praat gou net so vinnig oor Afrikaans is groot. Dit was nou die naweek, né? Nee? Ek mag nie praat oor Afrikaans is groot nie. Mag mens nie. Ek's 'n verrassing. Kom ons praat bietjie oor jou nuwe liedjie. Jou nuwe liedjie. Hoor hierso. Moving on quickly. Swiftly. Yes. Ja. Hoor hierso, kom ons praat bietjie oor jou nuwe liedjie. Jou nuwe liedjie is 'n parodie op YouTube, 'n YouTube tune wat ek gesien het so 'n paar jaar gelede. Vertel my van die ding, want is besig om Ja, hy maak groot golwe. So hy het so vinnig geklim. Ons het hom Vrydag vrygestel. Ek het net gewonder hoekom niemand die liedjie al gedoen het nie, like properly, jy weet nie sounds like. Hallo my maatjie, want dis hoe die oorspronklik geklink het. So iemand het jare terug gesê dit klink soos die Afrikaans. Hallo my maatjie, hoe gaan dit? Wie saam? Toe skryf maar daar's woorde in die parody wat nie met my wat nie werk nie. Gel nie. Ja. Slaan daardie en daar's weird woorde. So ek het net my eie weergawe geskryf. En om die regte te kry was maar 'n moeilike ding, want die ou kom van Kameroen af en hy is nou oorlede, Wes, en hy het 9 heirs. Wat sit in Afrikaans? Erfgename. Hy het 9 erfgename wat moes afteken. Regtig, vir jou om die regte te kry vir die liedjie? Ja, want ek doen dit op die regte manier. Ja. Jy wil dit op die regte manier. En toe op die einde van die dag, verlede maandag kom dit deur. Verlede maandag toe ons nou sê, ag, kom ons los dit maar. Fine, toe kom hy deur. Toe sê ek, kom ons release maar. Okay, so jy het mense gehad in Kameroen rondgehardloop het. Nou, ons het publishers wat dis hulle werk en hulle het dit gedoen op die ou einde. Ek dink hulle het dit reg gekry op 'n manier en ek het net 100% oorgeteken na hulle toe. Ek wil niks vir die jy wil nie betrokke wees. Nee, maar wat ek sê is ek het nie die oorspronklike melodie en goed geskryf nie. Ek het nou aangepas soos ek het dit gekurtify. Ja. Maar so dis my weergawe en ek dink is 'n lekker familievriendelike kom ons gaan op vakansie weergawe. So daar's baie ma's en pa's daar buite wat gaan sê hoekom? Ja, hoekom? Want ek weet jy wat sien ek? So lank. Weet jy wat sien ek? Ek dink jy's net so half dalk 2 of 3 weke te laat vir al die kleuterskoolkonserte aan die einde van die jaar. Dit kom nog. Kan jy dink hoeveel kleuterskoolkonserte gaan hierdie tune in hê? Nee, 100%, soos Hop op Spinnekop. Hoeveel skole het geopen met Hop op Spinnekop hierdie jaar? Ja. Maar jy weet ek wil ook byvoorbeeld jammer sê aan al die studente wat studeer hierdie tyd van die jaar. Byvoorbeeld jammer sê. En die matrieks en wat ook al en almal wat toetse skryf, want ja, die liedjie hou jou kop besig. Want jy weet nie, dis die ding van hierdie song. Jy weet nie jy ken hom nie, maar jy ken hom. Jy ken hom eintlik. As hy begin, as jy okay. Nee, okay, dis lekker. En dis 'n lekker produksie, jy weet. Ek het nou mense vra vir my, jy weet, met oorwurm en met spinnekop en goed. Dis nuwe genre wat jy geskep het, you know. Dis 'n nuwe ding in Afrikaans, 'n nuwe. Maar ek weet K-pop is al gevat, die naam, né? K-pop. Ja. So jy kan nie Kurt Pop sê. Ek doen KD Pop. KD Pop. KD Pop. So ek noem dit KD Pop. Dit klink soos 'n koeldrank. Dit proe soos 'n koeldrank. 'n Soet gaskoeldrank. Nee. My musiek proe soos 'n lekker fizzy koeldrank. Maar dis die doel van my musiek en dis cool vir my, jy weet. Ja. Ja. Ek's mal daaroor. Hoorie, maar jy het ook klomp planne vir volgende jaar. Volgende jaar gaan jy Kanada toe, onder andere. Vertel ons daarvan. Hoe weet jy dit? Sy weet van alles. Wow. Sy weet van alles. Nee, wel, ek gaan Kanada toe, ek gaan Dubai toe saam met Spoegwolf. Yes. Ek gaan Abu Dhabi toe. En ja, ek doen baie ander shows ook. Dis mal. Ek het al my vriende cruise. Ek het my kaptein en vriende cruise. Ja, kaptein, sorry, laat ek dit reg kry, ja. Ek sal nooit 'n cruise na my noem. Okay, kaptein en vriende cruise. Ek het die Krone cruise, Kids cruise, Ignite cruise, ja. Dit hou my besig. Maar is lekker. Ek love wat ek doen, jy weet. En obviously hierdie liedjie kom nou uit, maar mense weet 3 maande later gaan daar nog 'n ding wees. Want ek kan nie stil sit nie. Ek weet daar is mense wat wil hê ek moet nou stil sit. Maar it's not gonna happen. Ja, vir hulle taffies. Hoor hierso, die video van hierdie tune. Is baie cool. Dis 'n straatbraai. 100%. Is dit in jou eie estate gewees of waar was dit? Luister, ons hou daai braai met my bure. Ons bly in 'n cul-de-sac en daar's 'n cul-de-sac hierdie kant. Daai straat kom by mekaar 3 keer 'n jaar. Dan hou ons presies hierdie straatbraai. Presies hierdie. So ek het maar al my bure, daar's my broer se seun, daar's my broer se dogter. Maar die res van die mense is almal vriende en bure. Mense in die straat. Ja. En ek dink is hoogtyd dat mense meer straatbraaie doen. Dit is so 'n jol. En dit gebeur so, jy gaan sit 'n bankie neer, sit 'n braai neer. Iemand het selfs 'n bar neergesit en dan hou jy 'n straatbraai en al die kinders speel, al die kinders, jy sien nou al die kinders kom op fietsse en wat ook al. So dis 'n vet jol. So ek het net gedink vir hierdie liedjie, Hello my maatjie. Why not? En ek het 'n handskud, daar's die handskud. Ja, Het jy die hom gesien? handskud is in die video, ja. Hulle moet die handskud leer, want dis hoe ons groet hierdie somer. Jeetjie, sien dan nou. Hoorie, maar jy wat nou so besig is, dit kan nie darm Desember rus. Is Desember familietyd? Ja, ek het nou geweet ek vra eintlik. Wanneer rus jy saam met jou gesin? Wanneer gaan julle saam weg? Ek sing vir die mense wat rus. Okay, goed. Maar is fyn. In Januarie sal ek 'n paar weke ek seker kan rus. Dink so. Maar nee, ek toer. Ek toer. Ek doen groot fees op Hartenbos, ek doen Eiers aand daar. Nee, ek doen baie vertonings in Desember. En dit is fyn. Ek sal tyd hê. Ek weet van die 20ste of die 21ste Desember tot die 26ste het ek uitgesit vir Kersfees. Maar daar is no negotiation. Ek moet daar wees vir my familie vir Kersfees. En dit is altyd lekker, jy weet. En jy weet, is nie dat ek iets jaag nie wat ook al, maar ek hou daarvan om besig te bly. Ek glo daarin, regtig waar. Ek wil nie stagnant raak nie. So om besig te bly en op toer te wees en wat ook al en dan tyd te maak vir jou familie. Jy weet, ek weet nou ek het die regte balans gevind, want ek kry net soveel kick uit oor, ek moet sê, dis my dogter se verjaarsdag vandag. Vandag. Baie geluk. Sy word 11. Ek kon nie Wat by se haar naam? wees vanoggend nie, want Ja, want jy moes hier wees. ek is hier. Wat se naam? Kyra. So ek vir my Kyra. dogtertjie sê. Sê vir haar, in die In daai kamera. Ja. My katjie. Baie geluk met jou 11de verjaarsdag. Onthou, na jou wetenskap eksamen 11uur kom jy uit en dan gaan ons vir milkshakes deel. Nice. Ja. Lekker. Dankie tog. Maar ek kry net soveel kick uit om hulle 'n hockey game of haar perdry of Kate se rugby te kyk as wat ek doen voor 10,000 mense op Nice. stage. Nou jy sien, dan weet jy jy is besig met die regte ding en jy is lief genoeg vir jou gesin. Verseker. Absoluut. Yes, dit is vir my so lekker dat ek daai balans gekry het. Great. Ja. Kurt, baie dankie jy draai kom maak het by ons. Ons is altyd lekker om jou te gesels. Nee, ek waardeer, dankie. En vir jou moeite so vroegoggend. Ons Nee, dis waardeer dit. reg, dis 100%. Nou ja, ons gaan nou na daai musiekvideo kyk sommer terwyl ons nou klaar is. Asseblief doen dit. Nou ja, hier gaan Doen ons het. bly net daar waar jy is of sit net. Hier kom dit nou. Dis Kurt Darren, sy liedjie. Hallo my maatjie, hoor waarom nie. Kom hy.